Allemaal is fijn. Het lijkt alsof allemaal oké is, waar het blij is. Ik wonder of die karren ons gaan een kans hebben voorbij te komen. Twijfel. Leipeert op Boezeman Zorgpalaas. Daar is Achtervlei. Boezeman Zorgpalaas, Leipeert. Daar zoeken zij. No cops. Ja, man. Back. Zo, 520. Ja? And that one flops down. Look at them. Yeah, they're all looking. This is where we saw that kudu. It is. Yeah, see how they're all checking? Oh, how she rubs on her. So, hier kan jy nou mooi sien. Nou is voorstel om die swaaie te wees. Hier so is braaiers hier onder die bome. Daar is 'n vlugbal net. Ons is heeltemal onder die water. Nie die grootste vloed wat Oranje al ontvang het nie, maar beslis 'n groot een vir hierdie jaar. En sodra Sandbaai weer gereed is vir aksie, dan sal ons 'n vleisie kom braai, maar op hierdie stadium is die rivier te onveilig. Vlakgeel waarskuwing is aangekondig, wat beteken inwoners word aangeraai of eintlik maar gesê om nie die rivier op hierdie stadium te gebruik nie. Om nie uit te gaan op die rivier nie te swem nie. Dit is bietjie gevaarlik op hierdie stadium. Middag. De rivier het baie gesak. Helemaal onder water. Zo lig die dek. Een beetje gefrommel. Ik weet niet, staalstructuur het iets doorgekomen niet. Maar eens kijk maar. Nog steeds een mooi gezicht. Nog altijd. Prachtig gezicht. Dekking is een beetje slecht. Maar dat is nog een van die dingen.
Ja. Nog steeds baie mooi. Tot later. Morning, guys. What a stunning, stunning day. Water's beautiful. It's the type of day that you look forward to throughout the year. Today is one of those days. Enjoy yours. I could not share this amazing beauty with you. So those of you who don't know where I am, I'm standing on I'm at the Robberg Peninsula. I've gone through the entrance gates and I'm just at one of the viewpoints. That's the island and the island beach. Oh, I think I got lightning. Yay!